Goeiemôre gemeente. Baie welkom by vanoggend se erediens. Dit is 'n voorreg om vanoggend hier in die huis van die Here saam met julle te wees en ook so uit die woord van die Here te lees en by hom ook te hoor wat hy graag vir ons wil sê. Ons kan sommer sien dis vakansietyd, nee, as julle so rondom julle kyk. Dit is vir my lekker om vanoggend ook net te begin deur om te dink aan 'n paar mense wat deur 'n moeilike tyd gaan. Wat hier een zwaartijd gaan. Ons denk vooral volgend aan die Pretoria's gezin daar en is hulle in Valpark wat die ongeluk wat Nikki en Mike Pretoria's gehad het. Ons weet dat Nikki is oorlede en ons bid vir die gezin, ook vir die verlies. En dan weet ons dat Mike is nog steeds op lewensondersteuning. Wat dan ook dit baie moeilik maak. So ek vra dat ons hulle en jy, dat ons aan hulle sal dink en dat ons hulle in ons gebede sal hou. Dan geliefdes, ou Tannie Bets van der Walt, Tannie Bets van Oumat wat altyd daar agter so getrou by die kerk sit, Tannie Bets het hartversaking gehad, maar dit klink my sy is nou weer daarom op die herstelpad. Dit is maar ons dink aan haar. Dan geliefde steeds, dink ons volgend aan Domie Sarel en aan die Petro Church en dan ook Philip Groenewald, Melinda Oosthuizen, Johan Smal, Johan en Mara Kreer, Annetjie Dreyer, Tannie Rens Strydom en dan ook Diane Cornelius. Ons hoor ook volgend, sê om Koos, dat Diane het so effens van 'n terugslag gehad en het sy heel waarschijnlijk ook dalk nou terug hospitaal toe sal gaan. Ons dink ook aan hulle as die hele gesin en ook vra. Christophe, ek wil vra dat jy net my die gain net so bietjie afstel, want dit klink so bietjie of ek echo hier so. Moet dan bietjie beter maak daar sy. Geliefdes, kom ons raak stil voor die Here en dan bid ons vir hierdie mens. Hemelse Vader, hoe sou ons as mense ooit voor u kon sê dat ons weet beter. Ons is maar in meeste gevalle swak en onseker. Ons word maklik oorweldig, liewe Heer. Maklik oorrompel deur omstandighede. En selfs as die dood aan die deur kom klop, dan bibber en beef ons van vrees. Hoe sou ons kon weet wat die toekoms inhou, wat u beplan? Hoe sou ons vir u kon voorsê as u dan op die troon sit? Ons kom na u toe, Here, in nederigheid en afhanklikheid. Ons kom bieg en ons kom erken, Here. Al ons omstandighede, al ons siek wees, die leiding, en selfs die dood, Here, is ons maar net onseker, swak en feilbaar. Daarom, Here, maak ons staat op U. Ons maak staat op U hemelse en heerlike krag. Ons weet, Heer, dat U het eens gesê, dat ons maar net moet klop en u sal oopmaak. Ons moet maar net soek en ons sal vind. Vra en ontvang. Daarom, Here, nader ons u vanoggend. Ons kom vra. Ons kom vra vir genesing, vir herstel. Ons vra vir troos, Here. En ons vra dat u arms om ons sal hou. Bid het so in die naam alleen. Amen. Geliefdes, kom ons groet volgende Here met 'n blye lied in ons hart en ons sing saam lied 163 soos 'n wildsbok wat smag na water. Smog na water smag.
Geliefdes in ons Here Jesus Christus, so sê die Here Jesus, jou verlosser en jou redder, vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal kry. Klop en vir julle sal oopgemaak word, want elkeen wat vra ontvang en elkeen wat soek kry en elkeen wat klop sal oopgemaak word. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus, die ewige Here en ook so deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, kom ons antwoord op die seëngroet van die Here met 'n lofsang en ons sing hartlik saam wel van lied 177 vers 1 en 2. Broers en susters, ons het teen God gesondig. Ons het gedoen wat verkeerd is in sy oë. Laat ons ons lewe ondersoek en onsself vergewis van ons sonde en ons liefdeloosheid. Hoor die wet soos wat Jesus dit opsom in Markus 12 vers 28 tot 31. En een van die skrifgeleerdes het hulle hoor redeneer en het nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus hulle 'n goeie antwoord gegee het, vra hy vir hom: "Wat is die heel grootste gebod?" Jesus antwoord hom: "Die eerste is, luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie." Ons weet nou dat ons sonde doen en wat verkeerd is in die oë van die Here. Laat ons ons skuld bely. Kom ons sing saam en wel van lied 230 vers 1 en 2. Broers en susters, ons het sopas deur ons sang ons sonde voor God bely. In 1 Johannes 2 vers 1 verseker God ons dat hy ons vryspreek. En as een van ons sondig,
Ons het Jesus Christus, die regverdige, as ons voorspraak by die Vader. Almal wat vrygespreek is, bely opnuut hulle geloof in die drie enige God. Kom ons bely ons geloof. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge. In een Heer Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat terwille van ons, die mens, en terwille van ons saligheid neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria, en mens geword het, wat selfs vir ons aan die kruis gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het volgens die skrifte, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van God die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het, die se koningsheerskappy geen einde sal hê nie, en in die Heilige Gees, die Heer en lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo een heilige, algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sonde. Ons verwag die opstanding van die ontslapenis en die lewe van die toekomstige eeuw. Amen. Ons het ons geloof bely, kom ons wy ons lewe opnuut aan die Heer en ons sing saam en wel van lied 493 vers 1 tot 4. Is dit daarom nie 'n wonderlike lied as mens regtig luister na die woorde nie? Is dit nie kosbaar om te hoor, jy mag nou na Jesus gaan. Jesus neem die sondaars. Om te weet dat Jesus gaan soek nie net en kies nie net al daar die vromes en al daar die heiliges nie. Maar neem selfs die sondaar aan. Is dit nie kosbaar? Geliefdes, elkeen van ons wat volgend hier is,
is nou hier in die teenwoordigheid van ons God. Jy is nie hier in die teenwoordigheid van die hervormde kerk. Jy is hier in die teenwoordigheid van die Allerhoogste, die Skepper van hemel en aarde, die een wat jou lewe gevorm het tot wat dit is vandag. Kom ons raak stil, geliefdes, en eerbied en ontzag van ons Skepper. Kom ons sluit die oog. Dit is alweer Sondag, Heer, en hier sit ek nou. Nog 'n week is verby, en ja, Here, stap aan. Ek wonder soms, as ek so hier sit in die kerk, of alles wat ek beplan ooit sal uitwerk. Ek kyk na my lewe en al my mislukkings, en ek kom toch gauw achter, o Heer. Kyk, daar het ek beplan, en daar ja, en al die plekke in my lewe, het ek beplan. Maar Heere, Heere, as ek toch voor u kom staan, wil ek by u kom pleit, noem dit 'n smeekgebed, o Heer. Hoekom werk my planne nie uit soos ek wil nie? Hoekom, Heere, gun u my nie altyd my planne. Here, as ek eerlik is, en ek gaan ondersoek myself vanoggend, dan kom ek achter dat my planne is maar net planne. En ek is nie voorbereid nie. Allerminst is ek nie voorbereid vir dit wat kom nie. Nie voorbereid vir u koms. Ek bid, Heer, dat u toch nou in my sal werk. Dat wanneer ek vanoggend na u toe kom en ek kom bid tot u, dat u my sal voorberei. Dat u na my toe sal kom en my lewe kom verander. Sodat ek sal reg staan, Here, wanneer die trompet sou blaas. Wanneer die engelekoor sou uitbars en die ridder op sy wit perd neer sou daal vanuit die hemel. Die gesing van die mense, Hosanna, die Here is hier. Dus op daardie dag, Here, die wolke u weer neerdaal. Dan sal ek reg wees. Dan moet ek reg wees. Help my. Help my, o Heer, vanoggend. Help my, Here, môreoggend. Help my, Here, maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrydag, saterdag, sondag. Help my, Here, om voorberei te wees vir die koms in heerlikheid. Amen. Geliefdes, vanoggend is ons besig steeds, soos wat ons nou was in die laaste paar weke, eintlik besig om te praat oor verskillende plekke in ons lewens waar ons die Here ontmoet en ook waar ons in ons lewens werk. Jy sou dalk agtergekom het dat die laaste paar preke wat ons saam gedoen het, het grotendeels gegaan daaroor dat ons in ons lewens onsself behoort reg te kry. Dat daar is 'n spesifieke manier hoe ons as gelowiges behoort te leef. En ons as gelowiges dra in ons die kapasiteit, die vermoë, die waarde om alles te kan doen wat die Here van ons. Ek het al by baie gesprekke, by bybelstudies en by baie huisbesoeke gesit, waar baie mense van my sou sê, maar dominee, ek lees hier die dinge wat in die bybel staan,
Maar dit is mos nie van ons moontlik om al hierdie dinge reg te kry. Die antwoord gewoonlik is, dit is baie mooi, dat is dus natuurlik baie moeilik, is verseker nie eenvoudig nie. Dit gaan jou dalk baie onpopulêr maak en nie in die wêreld baie aansien wen nie. Maar die dinge in die Bybel is nie onmoontlik. Inteendeel, in 'n groter meerderheid daarvan, vra die Here van ons om te leef soos wat hy vir ons sê. So dis nie net nie onmoontlik nie. Inteendeel, dit word van jou verwag. En so in die laaste paar weke was dit vir my belangrik om by julle plek te bring dat julle geroep is, dat julle gekies is, dat julle sal weet dat die Here Jesus het vir julle alles gegee wat julle nodig het om te kan lewe en om hom te dien. En in al hierdie dinge moet julle weet dat die Heilige Gees is die dryfkrag van al hierdie dinge. Maar nou vanoggend moet jy hoor. Vanoggend is 'n waarskuwing. Vanoggend se preek is soos 'n stopstraat op die pad. Dit is rooi met wit woorde wat sê stop 'n bietjie. Is soos enige teken, soos enige waarskuwingsteken, kan jy kies om daarna te luister, dit te gehoorsaam of nie. Ek kan oor 'n stopstraat ry. Ek gaan dalk 'n boete kry. Maar, dis nie vir my onmoontlik. Vanoggend se preek is 'n waarskuwing. Vanoggend se preek hoort jy tot in jou binneste mens te ruk. Ek sê dit, nie maar net omdat ek dit sê nie, maar omdat hierdie eenste woorde my tot stilstand geroep het. Hierdie eenste woorde het tot my deurgedring in daardie binneste kleinste kamertjie van my hart waar niemand kom, waar niemand enigiets hoor nie, waar niemand enigiets sien. Daar kom spreek hierdie woorde jou aan. So ek hoop julle hoor die waarskuwing. Hoop, julle hoor vir Jesus. Die woorde wat ons vanoggend lees, is 'n gelykenis. 'N gelykenis wat Jesus vertel in Matteus 25 vers 1 tot 13. En het lees soos volg. Dit sê, dan sal dit met die koninkryk van die hemel gaan, soos met 10 meisies, wat hulle lampe gevat het, om die bruidegom in te wag. 5 van hulle was onverstandig en 5 verstandig. Die verstandiges het hulle lampe gevat, maar nie die onverstandiges het hulle lampe gevat, maar nie ekstra olie met hulle saamgevat nie. Terwyl die verstandiges saam met hulle lampe ook nog olie in die houers gevat het. Toe die bruidegom lank wegbly, het hulle almal vaak geword en aan die slaap geraak. In die middel van die nag was daar geroep, hier kom die bruidegom, gaan hom tegemoet. Toe staan al die meisies op en maak hulle lampe reg. Die onverstandiges sê toe vir die verstandiges, gee vir ons van julle olie, want ons lampe gaan dood. Maar die verstandiges antwoord, nee, daar is nie genoeg vir ons en vir julle nie. Gaan liever winkel toe en koop vir julle olie. Terwyl die onverstandiges olie gaan koop het, het die bruidegom gekom. Die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruilof toe. En die deur is gesluit. Later kom die ander meisies ook daaraan en roep, meneer,
Meneer, maak vir ons oop. Maar die bruidegom antwoord, ek sê vir julle, ek ken julle nie. Waak dan, omdat julle nie weet op watter dag en uur dit sal gebeur. Tot sover ons skriflesing vanoggend geliefdes. In die begin was die woord daar, die woord was by God, die woord was ook self God, die woord het mens geword en onder by ons kom woon. Het daar al ooit iets met jou gebeur wat jy nie beplan het nie? Of kom ek vra dit eerder so, het jy al ooit iets beplan en dit het nie gebeur soos wat jy beplan het nie? Ons allemaal kan vanoggend saamstem dat wanneer ons daaroor nadink, daar baie plekke in ons lewens is waar ons dinge beplan het en dit het anders uitgedraai. Baie van ons sou dalk sê, hierdie naweek gaan ons die rugby kyk, ons gaan braai, ons gaan lekker kuier en ons nooi allemaal na ons toe. En as niemand opdaag nie, of as jy vergeet om die vleis te ontdooi, of as die rugby nie uitwerk soos wat jy beplan het nie, dan werk dinge glad nie soos wat jy dit in jou kop gehad het. Gelukkig hierdie naweek het die rugby omtrent uitgewerk nie. Ek dink dis ook hoekom baie van jou is nie vanoggend in die kerk sit. Dink maar net deur jou lewe, hoeveel van jou planne nie uitwerk nie. Die planne wat jy maak vir jou eie toekoms, vir jou drome, jy sê, ek gaan eendag 'n fireman word, soos die kinders sê. 'N polisieman, of wat ook al. Eens op 'n tyd het jy drome gehad, beplannings gehad, vir dit wat jy sou wees, wat jy sou word. Dag kyk ons terug en ons sê, daar is amper niks daarvan oor nie. Baie van ons het al bitter hartseer beleef, omdat ons beplan het om by mense uit te kom. Ek kan nie vir julle vertel hoeveel keer dit al met my as 'n predikant gebeur het nie. Dat mens kry die oproep, hierdie persoon is baie siek. En jy maak jou planne om by hierdie mense uit te kom. Voordat jy dan weer net die oproep kry en sê, oh, excuse dominee, is nou te laat. Ons planne werk nie altyd uit nie. En dan, geliefdes, ek wil vanoggend hê julle moet my reg hoor as ek oor beplanning praat. Daar is amper niks so belangrik soos om te beplan nie. Jy kan niks in hierdie lewe regtig behoorlik doen sonder om regtig te beplan daarvoor. Ons het al gesien dat mense wat nie beplan nie, sal nooit kan wen nie. Ons praat van besighede sal nooit kan floreer as hulle nie 'n besigheidsplan het nie. So ek wil nie vanoggend by julle plek bring dat planne maak 'n sleg nie. Maar ek wil vanoggend hê jy moet hoor dat beplanning nie sekerheid het nie. Ons almal beplan en dit is goed. Maar nie van ons almal is voorbereid. Ons almal beplan, maar ons is nie almal voorbereid. Nou kom ek verduidelik, geliefdes, wat ek met hierdie sinnetjie bedoel. My seentjies gaan nou in 'n fase van hulle lewe in, waar hulle nou nie meer babietjies is nie. Hulle raak nou seuns. Nou in hierdie laaste tyd het ek probeer om al hoe meer so 'n bietjie dingetjies in hulle lewe in te werk. En so ruk terug het ons gaan kamp en gaan visvang, saam hierdie twee seuns. En ek het alles beplan vir hierdie naweek. Alles beplan. Ek het beplan om 'n lekker stukkie vleis te braai langs die rivier, om alles reg te kry, om
om dan nou my dippies en my stroppies en alles reg te hê vir die visvang, die visvangstokke, alles beplan in my geestesoog. Alles reg gekry. Die kinders is opgewonde. Hulle kan nie wag dat hulle pappa hulle sal leer hoe om vis te vang. Ons kom daar by die viswaters aan. Ek pak ons stoele so uit saam met die kinders en my vrou. Daar terwyl ons sit, begin ek om die lyne uit te haal en druk hulle so deur die visstok. Maak hulle reg, sit hulle neer. Ek haal die flouties uit, die mielies, die dippies. Ek haal die polisiemannetjies uit reg vir as ons wil kyk of ons vis gaan vang. Kinders is opgewonde. Maar ek kyk so in my visvangsak. My maag draai om. Ek sien, ek het nie 'n hoek nie. Ek het nie een hoek om vis mee te vang nie. Nou is daar moeilikheid. Wat gaan ek nou doen? Ewe skielik moet ek almal in die kar weer injaag en ons ry vinnig om hoeke te gaan koop. Weet jy wat? Toe ek hier in Breestraat kom, toe draai my maag nog 2 keer om. Want ek sien, daar is so 'n groot wit bordjie met rooi opgeskryf. Closed. Nou sit ek met hierdie verwagting van hierdie 2 seentjies, maar ek kan nie vis vang. Sien ons beplan dinge. Want ons is nie altyd voorbereid. Gelukkig, in hierdie geval kon ek hoeke by 'n vriend kry en ons het lekker daarom 'n paar babers gevang. Maak nie saak hoe jy 'n saak beplan nie. As jy nie voorbereid is nie, beteken dit niks. Jesus wil 'n soortgelyke storie vertel. Wat presies dieselfde saak by ons wil plek bring. Hy begin deur om ons te vertel van hierdie 10 meisies wat by 'n bruiloffees is. Nou, in die antieke Israel is daar 3 fases aan 'n troue gewees. Die eerste fase was die verloving. En by hierdie verloving was dit eintlik nie te doen met die huwelikspaartjie nie. In die antieke wêreld as twee mense verloof geraak het, was dit 'n saak tussen 2 paas. 2 paas het by mekaar gekom en gesê: "Ek hou van hierdie stuk land wat jy het," en hy sê: "Ja, nee, ek hou van daai stuk land wat jy het." En hulle het dan met mekaar ooreenkomste gesluit om hulle families by mekaar te bind. En dan so hulle uitreiking, hulle finansiële uitreiking uit te bou. So 'n huwelik en daar is 'n verloving was 'n besigheid, 'n besigheidskontrak. Die tweede fase was nie 'n besigheid. Die tweede fase van die huwelik het te doen met die Here. Dit is waar die troue is, waar hierdie 2 mensies vreemdelinge in die antieke wêreld by mekaar sou uitkom, dat wanneer die voorhangsel van die meisie se gesig voor haar afgehaal word, sou dalk in meeste gevalle die eerste keer wees wat daar 'n jong seun sy vrou sien. En so as hulle dan mekaar daar ontmoet, hierdie 2 vreemdelinge van mekaar, hulle voor die almagtige God beloftes aan mekaar maak. Is dit nie interessant nie? Dat in vandag se tyd vra dit van ons om baie tyd te spandeer met geliefdes, met ons kerels of ons meisies, met ons manne of ons vroue, ons huweliksmaats. In daardie wêreld het hulle beloftes voor die Here gemaak, selfs as hulle vreemdelinge was. Vreemd, nee. Maar dit is nie al nie. Die derde fase
van 'n huweliks, van 'n bruilof in hierdie geval, was gewees dat na hierdie beloftes gemaak was, sou daar van die man verwag word, hierdie jong seun, om terug te gaan en om sy huis voor te berei. Om dan sy plek voor te berei vir sy vrou. En so was het gewees dat het self soms 'n jaar sou kon vat om hierdie huis voor te berei. En dan as hy reg is, reg voorbereid is, was het gewoonlik in die nagtelike ure waar die man dan na sy vrou toe sou kom en waar hulle mekaar sou ontmoet en hy dan saam met sy vrou hier in hierdie nuwe huis sou ingaan, hierdie huis wat hy vir haar voorberei. En dit is hier waar Jesus hierdie gelykenis vertel. Dit is in hierdie derde fase van 'n bruilof waar Jesus met ons praat. Hy praat van die bruidegom wat moet terugkom. Die bruidegom wat moet terugkeer en dan sal hy hulle in die huis inneem wat hy voorberei. Hoor julle, as julle die konteks van die storie hoor, hoe verander dit half ons gedagtes daaroor? Want die bruidegom is nie maar net 'n bruidegom nie. Jesus vertel juist hierdie storie in die derde fase van die huwelik. Om by ons plek te bring dat hy ja weggegaan het, nadat hy ons verbind het met God, nadat ons beloftes van die Here ontvang het, gaan hy om vir ons 'n plek voor te berei en wanneer hy dan terugkom, dan neem hy ons na hom. Dan, as hierdie storie vertel word, lees ons van die 10 bruidsmeisies. Die 10 bruidsmeisies wat saam met die bruid daar sou wees. En hierdie 10 bruidsmeisies is 'n teken van dat hulle deel van hierdie bruilof was, was hierdie lampies gewees wat hulle vasgehou het. Nou, baie van julle het seker nog nooit hierdie tipe lampies gesien nie. Ek moes eintlik maar 'n voorbeeld saamgebring het vanoggend. Ek weet Rita het so een. Dis 'n lampie wat mens olie ingooi met 'n klein put wat uitkom wat jy dan aansteek aan die punt. En hierdie lampie kan jy dan brand so lank as wat die olie daar is. Nou Jesus vertel hierdie storie dat die bruidegom baie langer vat as wat hulle verwag het. En dat hulle uiteindelik aan die slaap sou raak met die lampies wat steeds aan die brand is. Nou, u moet vanoggend iets baie belangrik verstaan uit hierdie storie. U moet verstaan dat al 10 hierdie meisies wat Jesus van praat, sou heel waarskynlik 'n tipe van 'n kleredrag aangehad het wat hulle sou identifiseer as deel van die troue. Al 10 van hierdie meisies het lampies. Al 10 van hierdie meisies raak aan die slaap. Hulle is amper in elke geval in hierdie verhaal dieselfde. Alles van hulle is dieselfde. Daar's niks wat hulle van mekaar onderskei nie. Behalwe een. En dit is dat 5 van die meisies was reg, voorbereid, dat die bruidegom lank sou vat. En die ander 5 was nie. In die Griekse vertaling sou mens kon vertaal as Jesus van hierdie 2 meisies, hierdie 10 meisies praat van die eerste 5. Ons sien in die 83 vertaling, dit sê, verstandig is, ons sou dit kon vertaal met wys is. En die ander 10 met onverstandig is, ons kon dit ook vertaal met die dwaase. So dit is 5 wyse meisies en 5 dwaase meisies. Interessant dat as ons dit lees, dan herinner Jesus eintlik homself terug aan daardie verhaal in Matteus 7. Van die wyse man wat sy huis op die rots bou en die dwaase man wat sy huis op sand bou. En as die storm kom woed en alles val uit mekaar uit, staan die wyse man se huis
was op rots gebou. Dit is baie dieselfde in hierdie geval. Want toe dinge nie gebeur soos wat hierdie 10 meisies beplan het nie, was die wyse man meisies voorbereid. Die dwaase meisies was verleë. Nou hierdie is 'n kosbare beeld wat Jesus vir ons gee. Hy wil vir ons sê dat jy kan maar beplan vir my koms. Ja, jy kan dit sien in die toekoms. Ja, daar ver, daar Jesus gaan kom. Ons praat daarvan, nee. Jesus sal eendag kom. Maar Jesus probeer hier by ons plek bring. Die beplanning het geen waarde nie. Jou voorbereiding is alles. Jou voorbereiding is alles. As jy nie voorbereid is vir die Here nie, wanneer hy terugkeer na ons toe nie, dan beteken alles wat jy gedoen het op hierdie aarde niks. Dit het nie gehelp die dwaase meisies het huweliks klere nie. Dit het nie gehelp dat hulle die man ingewag het nie, die bruidegom ingewag het nie. Dit het nie eers gehelp dat hulle in die eerste plek 'n lampie gehad het nie. Toe die bruidegom kom, was hulle nie daar nie. Sien geliefdes, ek wil hê jy moet by my hoor wat Jesus hier sê. Baie van ons wil hierdie storie opsom en dit gelyk maak met ons sondes. Wat bedoel ek as ek dit sê? Ek bedoel om vir julle te sê dat wanneer ons vir mense vra of jy voorbereid is vir die Here, as ek nou na 'n man toe stap en ek sê, is jy voorbereid vir die Here Jesus wat kom? Dan bepaal ons baie keer ons antwoorde gegrond op of ek 'n sondaar is of nie, gered is of nie. Ons kyk na die 10 gebooie en sê, o, Jesus, al die dinge wat ek nie moet doen in my lewe nie. Ek moet my lewe net so hou, dan sal ek voorbereid wees. Maar sien, Jesus is nie besig om hier 'n morele preek te gee. Hy is nie besig om hier die wet uit te spel. Hy is nie besig om vir jou te sê wat jy moet vermy in die lewe. Nee, jy moet hoor. Jesus vra vir jou of jy genoeg olie het. Hy sê dat as jy my koms nie inwag met genoeg olie nie, dan sal jy dit nie maak nie. Kan jy hoor? Daar is 'n verskil. Daar is iets anders daarin. Want dit gaan nie oor wat jy nie het nie. Dit gaan oor wat jy behoort te hê. Dit gaan nie oor die sake wat jy moet vermy in jou lewe nie. Die sondes en die mense by wie jy moet wegbly nie. Nee, dit het sy plek in tyd. Maar hier gaan dit oor die gereedskap wat jy wel het. En as jy nie in jou hart alles het wat jy nodig het, sal jy rond moet skarrel as die Here kom. So ek wil hê jy moet weet, as Jesus hier vra, is jy voorbereid? Dan bedoel hy nie 'n toekomstige verwagting nie, nie beplanning nie, maar 'n teenwoordige tyd as 'n voorbereiding. Ons leef in baie gevalle asof môre nog 'n dag is. Môre sal ek regmaak.
Ag, vanaand kan ons kwaad gaan slaap. Môreoggend is nog 'n dag. Môre sal ek my kinders reg opvoed. Môre sal hulle wegkom. Daar's nog baie tyd. Hulle is nog jonk. Hoor jy hulle die sinnetjies wat ons so oor en oor vertel? Ja, môre is nog 'n dag. Dan sal ek reg leef. Dan sal ek ophou om hierdie verkeerde dinge te doen. Ja, môre is nog 'n dag. Maar moenie vergeet nie, geliefdes. Moenie geblif wees nie. Paulus sê vir ons so mooi in 1 Korintiërs 15. Aan die einde van 1 Korintiërs 15, hy sê, wanneer die trompet weer klink, sal het in 'n oomblik, in 'n oogknip gebeur. En die trompet sal weer klink, en die onverganklike sal as, en die verganklikes sal as onverganklikes opgewek word. Jy moet hoor. Jy moet hoor. Jesus is hier besig om vir jou te sê, môre is nie nog 'n dag. Môre bestaan. Jy kan beplan, en dit is mooi. Maar as jy beplan vir môre, dan sal jy dit nooit maak. Jou voorbereiding moet wees op hierdie Sondag. Op hierdie Sondag 10 minute voor 10. Hierso, waar ons nou sit. 10 minute voor 10. Hier en nou moet jy voorbereid wees. Jesus maak nie 'n geheim daarvan nie. As mens net in hierdie teks net een hoofstuk terugblaai, dan sien ons dat Jesus sê die volgende. Jesus sê in Matteus 24 vers 36, maar niemand weet wanneer daardie dag en uur kom nie. Nie die engele in die hemel nie en ook nie die seun nie. Net die Vader weet. In vers 42, julle ken nie die uur en dag wanneer ek sal kom nie. In vers 44, julle ken nie die uur en dag nie. Vers 50, weer 'n keer. Jesus sê dit 4 keer. In hoofstuk 24. En hier in ons teksgedeelte maak hy dit nie uitsondering nie. Aan die einde in vers 13, dan sê hy dit weer. Ja, waak. Julle weet nie. Julle ken nie die uur en dag wanneer ek kom. As Jesus het soveel keer herhaal in so kort spasie, moet julle weet hy bedoel dit. Ons moet weet, geliefdes, dat die tyd is onvoorspelbaar. En tyd is nie jou nie. Hoort nie aan jou nie. Maar jy moet voorbereid wees. Jy behoort voorbereid wees, te wees, vir wanneer die Here kom. Want wanneer die bruidegom uiteindelik ingaan, sluit hy die deure toe. As die ander 5 meisies terugkom, dan roep hulle uit die woorde, meneer, meneer, maak vir ons oop. Die bruidegom antwoord, ek ken julle nie. Klink dit vir julle bekend? Hoor jy dit nie ook saam met my, Matteus 7 vers 21 tot 23 nie? As Jesus dan sê, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Maar net hy wat die wil van my Vader doen wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in u naam gepreek nie, deur u naam bose geeste uitgedryf nie, en deur u naam baie wonders gedoen nie? Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken. Gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Julle moet hoor dat Jesus 'n waarskuwing gee. Julle moet vanoggend wakker wees. Hier's 'n waarskuwing. Hier's 'n waarskuwing. Waak.
Waak, sê die Here. Vers 13. Waak, want julle ken nie die uur of dag of tyd wanneer dit sal gebeur. Waak. Hoe waak ons, geliefdes? Romeine 12 vers 1 tot 2 sê dit. Paulus sê, en nou doen ek 'n beroep op julle broers en susters op grond van die groot ontferming van God. Gee julleself aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdiens wat julle moet beoefen. Moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Dit het tyd geword, geliefdes, dat jy jou flesie olie saambring. Dit het tyd geword dat jy ophou beplan. Dit het tyd geword dat jy voorbereid moet wees. Nou, ry jy uit. Niemand op die straat maak 'n ongeluk. Dan is jy nie meer daar. Dan moet jy, geliefdes, genoeg olie hê. Dan, geliefdes, moet jy hoek aan jou visstok hê. Dan moet jy voorbereid wees. So, liewe kinders van God, ek het vanoggend vir u 'n baie uitdagende vraag. Is jy voorbereid? Amen. Kom ons bid saam. Hemelvader, ons strompel maar deur die lewe met allerhande omstandighede. Soms dink ons nie regtig baie oor wat ons doen of wat ons sê oor of hoe ons voel nie. Ons val maar rond, Here, van dag tot dag. Maar ons kan nie in die donker wegkruip vir U nie. Ons kan nie weghardloop of wegskroei nie. Nee. As U kom, sal U kom. Ons moet reg wees. Dit help nie, ons probeer dit vermy nie. Dit help nie, ons probeer populêr wees nie. Dit help nie, ons maak vir onsself af, asof ons in 'n kerk allerhande dinge moet doen wat mooi is, net om mense te lok nie. Dit help nie, ek gaan doen dinge in my lewe, net sodat ek vriende kan hê, en dat mense kan sê, o, daai ou is mooi en nice. Nee, Here, genoeg daarmee. Nee, Here, genoeg met die pretensie. Genoeg met die maskers. Genoeg met die voorgee. Vandag erken ons aan U. Ons wil voorbereid wees. Ons geliefdes, geliefde Heer, ons wil aan U gehoorsaam wees. Ons wil aan U, liewe Heer, alles doen wat ons moet doen om reg te staan wanneer U in heerlikheid kom. Help ons, Here, daarmee. Ons gee onsself as lewe en heilige offers wat vir U aanneemlik is. Kom verander ons gedagtes en ons denke. Maak ons nuut, liewe Heer, sodat ons U wil kan doen. Sodat ons genoeg olie in ons lampies kan hê. Sodat ons 'n hoek aan ons visstok mag hê. Sodat ons voorbereid sal wees vir wanneer U kom. Amen.
Geliefdes, kom ons sing saam. Hierdie is 'n ou kinderlied wat ek dink ons nie meer baie sing in die kerkie, so ek hoop regtig ons kan hom vandag maak werk. Ons moet maar gee julle beste vir hierdie liedjie, want ek weet dis 'n liedjie wat ons nie baie sing nie. So ons sing saam lied 539 wat mooi hierdie boodskap vir ons opsom. 10 meisies met 'n lamp. Tien meisies met 'n lampe wag op die bruidegom. 5 meisies was verstandig, die ander gee nie om. Die bruidegom kom laat wees, dit het ons skoon vergeet. Die 5 met staatsoorlie was vir die wacht gereed. 10 meisies met 'n lampe word almal later vaak. Al laer brand die vlamme, al 10 raak aan die slaap. Tot middernacht toe skielik, hier kom die bruidegom. Kom regter, regter, ligter, staan op, verwelkom om. 10 meisies met 'n lampe wag op die bruidegom. 5 meisies was verstandig, die ander gee nie om. 10 meisies met 'n lampe, net 5 was voorberei. Die 5 hier vrolik bruilof, saam in Gods koninkryk. Geliefdes, ontvang dan nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en ook julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Net so 'n paar afkondigings, geliefdes, voor ons uit mekaar uitgaan. Indien jy nog nie ons boodskappe kry nie, stoor asseblief daardie nommer op jou foon. Jy sal al die preke en al die boodskapies van die kerk ontvang. En geliefdes, verjaarsdag, vandag, of tiende, is nie vandag nie, is die tiende, Lise Marie Barnard, baie geluk Lise Marie met jou verjaarsdag, Tannie Tilly, verjaar ook, baie geluk ook met haar verjaarsdag, is sy nie volgend, is sy, waar is Tannie Tilly, daar is dit sy. Tannie is so klein, ons kan, ek sien Tannie nie eers nie. Tannie, baie, baie geluk Tannie Tilly met Tannie se verjaarsdag ook hierdie week. Susanna Jacobs en dan ook Regard Hubert, baie geluk met julle verjaarsdag. Die 11de Annette Meyer, die 12de is Jacobus Potgieter en dan ook Lorraine van Staden. En die 13de is Laura Selee. Dan is daar die 14de Samantha Rousseau en ook Antoinette Smit. En die 15de Johan Ferreira. Baie, baie geluk met julle verjaarsdag. Mag die Here vir julle 'n wonderlike en goeie lewensjaar gee en mag hy julle seën. Dan geliefdes, hierdie week het ons weer Bybelstudie, Dinsdag, en ook op dieselfde dag het ons weer bloedskenk vanaf 1:00. Dan geliefdes, ons het begin om te werk en te beplan aan 'n rings jeugkamp. So ek wil so lank vir julle 'n datum gee, die 27ste en die 28ste Oktober.
het ons kragprop jeugkamp. Julle sal onthou dat ons het al in die verlede in ons kerk het ons al die tema gehad en ons vat weer die tema op hierdie keer saam met die kinders. Dit gaan daaroor om by Jesus ingeprop te wees, om dan hom te leer ken op 'n nuwe manier. Dit gaan grotendeels oor gebed, die manier hoe ons kinders bid. En so ek nooi ook al die ouers uit om deel te neem. Die 27ste en die 28ste het ons die Rings jeugkamp saam met al die ander gemeentes van Potchefstroom. Al die Potchefstroom gemeentes sal ook daar teenwoordig wees. Dit sal daar by die Venterskroon kampterrein plaasvind. So ons nooi al die kinders uit om solank daar die datum in gedagte te hou, pryse en die kostes en alles wat daarmee verband hou, sal ons nog vir julle deurgee nader aan die tyd. Dan geliefdes, beplan ons ook 'n mannekamp. Een mannekamp vir al die mans van ons gemeente en met die thema hoe lyk 'n man van God en dit is die datum wat ons dan nou hier het, is dan die 4de en die 5de, nie Julie nie, excuse, ek het nou daar geskryf Julie, Augustus, die 4de en die 5de Augustus. So dit, as julle nou na julle kalenders kyk, sal julle sien dat het op is vir hierdie naweek wat nou sou kom, maar ons skuif dit dan na die 4de en 5de Augustus toe. Ons skuis nou vir daardie fout op die fotoetjie daar. En so as julle dan nou kom deel raak, ek vra vir al die mans om deel te raak daarvan, om deel te raak van so 'n ervaring waar ons ook 'n groter band saam met mekaar bou en waar ons ook die Here op 'n unieke manier leer ken. Onthou dat die Here gee vir ons as mans ook 'n groot opdrag, net soos wat hy vir elke vrou 'n groot opdrag gee. En dit is belangrik dat ons as mans die mantel opneem en dit vir die Here vra. En dit is waaroor hierdie kamp gaan. So ek nooi julle uit, word deel daarvan, kom deel daarin. Pryse sal nog vir julle beskikbaar gemaak word later in die tyd. Vanoggend geliefdes, tydens die skoolvakansie is daar nie 'n wijk wat teeskink nie, so ek vra as daar hier 'n paar hande is, bereidwillige hande is wat sal help met die teeskink, asseblief doen dit en dan sal ons weer na die vakansie weer met die wyke aangaan. Baie dankie vir almal, mag julle 'n geseënde dag verder hê. Tot sins vir julle almal en wees voorbereid in hierdie week. Tot sins.